Wanneer jy daaraan dink om jou grond in die mark te sit, is daar 'n paar belangrike faktore wat jy in gedagte moet hou. Onthou net, kopers is kieskeurig. Hulle gaan kyk na 20, 30 plase. Sommige mense lyk vir hulle nooit gaan koop nie, op die ou en dan koop hulle wel. So wanneer jy ook in jou wanneer jy jou grond wil verkoop in die mark wil sit, dan moet jy net dink aan waarna was jy, waarna het jy gekyk toe jy gekoop het? En basies verkoop jou eie grond. As ek sê verkoop jou eie grond, beteken dit jy moet kan gee weer wat is onderskei jou grond van ander mense. En ja, jy gaan nou, my opinie is dalk nie lekker wat mense van gaan hou nie, maar dit is hoe dit is. Kopers kyk rond, hulle is kieskeurig. Hier is 'n paar faktore wat mense in gedagte hou wat jy moet gedagte hou wanneer kopers na kyk, spesifiek na wildplase. Hulle kyk na die toestand van die wildtuin. Die eerste ding wat die mense wil weet, heel eerste ding, nommer 1 gewoonlik, is die wildgetalle. Tweede een wil hulle weet van die water. Derde een is die afstand van die ongewenste elemente. Hulle weet wie is die bure, is daar Eskom krag, toestand van die wildtuining, en want elke ding wat daar ontbreek, as daar byvoorbeeld die wildtuining nie in orde is, dan gaan dit van die prys afgetrek word. En dit beïnvloed alles die prys. So, hoeveel kilometer sandpad is daar om te ry? Ek moet sê, vir my persoonlik, verder hoe meer sandpad, grondpad, jy moet ry, hoe beter. Hoe verder is jy, dan verder is jy van die probleme af. Maar dit is belangrike faktore wat jy in gedagte moet hou. En die weiding, en ja, dis... dit is heel belangrik om in ag te hou, en dit is waar ek woon. Kyk net hier, dit is wat die boere pomp hier, dis op die plaas met 'n trekker, dis wat die boere pomp hier. Goed, wens jou winsgewende dag, tot later, tot ziens, groewe Erasmus.